Ek kuier by Danny Thomas, 'n skaap- en beesboer wat as kind reeds sy drome begin najag het. FNB praat kopstukke oor tegnologie en ons kookus oor die media se rol om landbou se beeld te bevorder. Ons loer in by Landbouskrywers SA se boer van die jaar funksie en gesels met Pieter Geldenhuys oor die internet van dinge. Ons het raad oor alles van nagmuise tot die ontwurming van honde. Dit en soveel meer net hier op Landbou Weekliks. Afgri, jou landbouvernoot vir generasies.